Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid vanaand na nog 'n dag in ons lewens toegevoeg. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie. Dankie vir nog 'n dag in ons lewens toegevoeg. Liewe Here, baie dankie vir u hand oor elkeen van ons. Dankie liewe Here vir dit wat ons kon doen deur hierdie dag. Dankie vir alles waarmee u ons seën en vir alles wat u ons mee voorsien. Dankie Here. Vader, ek lê my boetie en sissa vanaand voor U neer vir hulle wat die voorreg het om te kan gaan slaap. Bid ek Here dat hulle 'n soete nagrus sal hê. Mag elkeen van hulle goeie rus inkry, Here. Ek bid dat hulle verfris en versterk môre sal opstaan. Liewe Here, my gebed is dat elkeen uitgerus sal wees. Liewe Here, ek bid in Jesus Christus naam vir U hand van kalmte oor elkeen. En mag elke boetie en sissa, liewe Here, rustigheid ervaar in hulle gedagtes en in hulle harte, sodat selfs hulle drome ook drome sal wees van rustigheid en van blydskap. Here, ek bid in Jesus naam vir elke boetie en sissa wat werk vanaand. Dankie vir wat hulle opoffer om vir hulle families te kan sorg. Dankie, liewe Here, dat hulle so 'n sterk voorbeeld is van iemand wat wilskrag het om te wil werk, al is dit in die aand. Ek bid dat U hulle sal versterk deur hierdie nag. Liewe Here, vul hulle met krag. Ek bid, liewe Here, vir wysheid in hulle arbeid deur hierdie nag. En Jesus Christus, dan wil ek vir U net, ag Here, ek wil sommer net dankie sê. U is so 'n goeie God vir ons. Mag ek nog vra om elkeen van ons te beskerm deur hierdie nag en veilig te hou waar ons ook al onsself bevind. In die lieflike naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk mooi na julleself. Wees geseënd. Tot môre toe. Totsiens julle.